Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en hierdie kwartaal kyk ons na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 1. Jesus wen, Satan verloor vir 25 tot 31 Maart. Ons gelekteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 12 vers 17 en dit lees soos volg. En die draak was vertorent op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Openbaring 12:17. Ek lees weer. En die draak was vertoerend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Openbaring 12:17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir Hierdie week se les waar ons soveel kon geleer het en waar ons vandag afsluit met Vrydag se les. Vra vir 'n bespreking. Wil ek u vra Here asb. dat U ons harte sal aanraak tot elkeen van ons sal spreek in Jesus se naam. Amen. Haai baie welkom by so 'n preekening vir vandag se les. Ons is by Vrydag 31 Maart vir verdere studie. Nou hierso is 'n um, twee paragrawe of drie paragrawe wat hier geskryf is by Vrydag. As u nog nie 'n les het nie Ehm um, kyk gerus op ons webtuiste sabbatskoles.webly.com waar u net gaan klik op hierdie week se lesse waar u die lesse in PDF-vorm kan kry. Ek los ook in die bespreking van hierdie video of die beskrywing van die video hieronder 'n skakel na die lesse toe. Die lesse word ook elke dag deur eh uh, eh uh, uh, Hendrina vir ons ook op die eh uh, sabbatskoles Facebook gesit waar jy dit daar ook elke dag kan lees. En ek sê vaar, baie baie spesiaal dankie dat s'e ons al so vir so baie jare help om hierdie lesse daar so gereeld op te sit. Kom ons gaan dan nou na vandag se les toe. Vrydag 31 Maart vra vir 'n bespreking. En ons het drie vrae en die eerste vraag is soos volg. Dit sê: Waarom is Openbaring 12 'n paslike inleiding tot die drie engele boodskap veral met die oog op die komende eindtyd krisis? Wel ons sien baie duidelik hierso dat uh, Openbaring 12 begin by die heel begin en daar was oorlog in die hemel geweest. En as ons gaan kyk na die drie engele boodskap, is dit basies die sluit van hierdie groot stryd. So dit praat hier van die begin af wat waar dit begin het en hoe dit begin het deur wie dit begin het, wie die rolspelers is. Dit is die duivel en sy engele en dan is dit Mikael wat natuurlik ook hierdie jong seun is wat gebore is wat opgeruk is na die hemel toe. Ehm um, dis gaan oor Christus en dit is dan die inleiding om ons dan te vat na die drie engele boodskap. Ek wil graag hierdie gedeelte met julle deel. Openbaring 12 vers 17 sê mos en die draak was vertoond op die vrou en het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Nou hierdie nakommelinge wat die gebooi van God bewaar en getuienis van Jesus Christus hou, word uitgepak in hoofstuk 14 waar dit praat van die drie engele boodskap. Kom ons gaan na vraag 2 toe. Dit vra: Watter vertroosting het jy persoonlik uit Openbaring 12 te midde van die versoekings en beproewings waarteen jy daagliks stry? Wel, hierdie hoofstuk gee my bemoediging wanet vertel vir ons dat die Here steeds na sy kerk kyk. Dit lyk bytekeer asof dinge uit beheer is, maar God is in beheer. Soos wat ons ook kan sien hierso waar dit sê in vers 6 van Openbaring 12 en die vrou het na die woestyn gevlug waar sy 'n plek het wat deur God gereedgemaak is. Dat hulle haar daar sou onderhou 1260 dae lank. En dan lees ons ook in vers 11 en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle tot die dood toe hulle lewens nie lief, uh, lief gehaat nie. En daar sien ons dat die Here nog altyd gesorg het vir sy kerk en selfs vir die wat deur die dood moet gaan vir hulle geloof, hy hulle daartoe vermoë gaan gee om dit te kan doen. Mag ge selfs asbief wat ons in die kommentaar gedeelte hier onder en deel met ons wat watter vertroosting jy put uit Hierdie openbaring wasstuk 12 uit. Vraag 3. Party mense glo dat ons dade grootendeels deur genetiese elemente en omgewingsinvloede bepaal word. Stem jy daarmee saam? Met ander woorde wat hulle daar bedoel is dat ons nie regte keuse het nie. Maar die les sê verder: Watter rol speel keuse met betrekking tot ons gedrag? Bespreek die verband tussen keuse en die krag van God wat in ons lewens werksaam is. Nou in Deuteronomium toe die kinders van God op pad was om die beloofde land in te gaan, soos waar ons ook nou op pad is om die beloofde hemelse land in te gaan, het God vir hulle 'n keuse gegee en dit was hulle keuse geweest. En hierdieselfde keuse gee God vir elkeen van ons vandag. En ons keuse sal ons lotbestemming bepaal. En ons lees dit in Deuteronomium 30 vers 15 tot vers 19. En dan sê dit ook hiermee af, dit sê kyk, ek het jou vandag voorgehou, die lewe en die geluk en die dood en die ongeluk. Wat ek jou vandag beveel is om die Here jou God lief te hê en sy wete wandel in sy gebooie en sy insette en sy verordeninge te hou, sodat jy kan lewe en vermenigvuldig en die Here jou God jou mag seën in die land waarheen jy, jy gaan om dit te besit te neem. Maar as jy jou hart omwend en jy nie luister nie en jy jou laat verlei sodat jy jou vir ander gode neerbuig en hulle dien dan verkondig ek julle vandag dat julle sekerlik sal omkom julle sal die dae nie verleng in die land waarin jy oor die Jordaan trek om dit in besit te neem nie Ek neem vandag die hemel en die aarde is getuies teen julle en die lewe en die dood die seën en die vloek het ek jou voorgehou Dan sê die Here hier: so "Kies dan die lewe dat jy kan lewe, jy en jou nageslag." Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons 'n keuse gee. En dankie Here dat ons kan weet en besef as ons nie in teenwoordigheid van lig is nie, is ons nie in teenwoordigheid van duisternis. En Here, ons is kinders van die lig. Ons is bestem, Here, vir soveel meer as die vernietiging saam met hierdie wêreld. Die ewigheid lê vir ons oop om saam met U ons geliefdes en ander hemelse wesens tot in ewigheid in geluk saam met U te woon. Hemelse Vader, help ons asseblief om staande te bly in hierdie groot tyd. Ons oë gevestig op Jesus, ons Here en Verlosser. Baie dankie vir hierdie week se les en sien ons in hierdie nuwe week se les wat kom in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie dat julle so ons ingeskakel het vir die les. Baie dankie vir elkeen wat hierdie week die duimsoptoppie gedruk het en dit gedeel het met ander en vir die van u wat vir ons bid. Baie dankie, ons het dit baie nodig. Baie dankie ook vir eure geduld, soos ek verduidelik, dit is nie altyd moontlik om alles op tyd te sit nie, maar ek probeer my bes. En daar is mense wat gesê het hulle wil graag help. So kom ons hou dun vas. Die Here het vir ons werkers gegee. En die Here roep nie genoodwendig mense wat gekwalifiseer is nie, maar die mense wat geroep is, die Here sal hulle kwalifiseer. So as u graag wil betrok raak en wil help, gee saks met my 'n gerus in die kommentaar gedeelte hieronder of jy kan vir my 'n boodskap stuur oor WhatsApp of selfs oor oor 'n 'n Facebook en YouTube. O, die nommer vir die WhatsApp is 0794387294. Dit is waar u my in die hande gaan kry op WhatsApp. Maar weer eens baie dankie vir die inskakel, vir hierdie week se lesse. Tot volgende keer. God se rykese.